Hallo julle. Ja, dis vir my baie lekker om vanaand uit Pretoria saam met julle te kan praat. En weet jy Louis wat lekker regtig is, as ek dink die laaste ruk wat ons by Bakseel in Vryburg was en wat Chris en Melissa vir ons doen, is ons by 'n ongelooflike maatskappy wat met ongelooflike produkte op die regte tyd is. Soos Chris altyd sê, we are the pioneers. Ek dink in hierdie bedryf besef ons nie hoe maklik is dit om nou in te kom en dalk oor 'n jaar gaan ons die verskriklike resultate sien. En dan wil ek vir almal wat vanaand hier is vra, die wat nog nie kaartjies het vir Saterdag nie. Lucinda en Sandy het vir my gevra, hulle sal mense help as daar in julle spanne mense is wat nie die geld het om te gaan nie, sal hulle ondersteun. Louis, jy kan my nommer op die skerm sit en ek sal jou nommer opsit. Kontak ons. Ons wil nie dat mense wegbly wat nie geld het om daai kaartjie te kan bekostig nie. Ons wil eerder almal daar hê. So ek wens dit uit my hart uit en ek vra, doen moeite. Hulle het nog omtrent 100 plekke gister gehad wat ons kan volmaak. En laat dit deur die groepe gaan dat as daar mense is wat nie kan betaal nie. Ek weet nie wat nog nie loei en dankie dat ek weer vanaand saam met jou kan aanbied. Reg, Jessie, wonderlik, dankie. En jy het genoeg gesê, ek dink kom ons maak klaar en as ons klaar is dan kan ons hoor wat ander mense nog miskien wil vra, né? Ja. Ons gaan regtig vanaand, daar is 'n vraag van Wilma en ek wil graag hê jy moet dit beantwoord na die tyd. So kom ons begin met die aanbieding dat ons kan die vraag doen. Dankie Loei. Ja, en my lifeway, ek is nou so 6 maande wat ek besigheid doen. Ek het in Augustus die plakker begin dra en ek kan net vanaand vir julle sê die ongelooflike resultate wat ek gesien het. En nie in die eerste 3 maande nie. Ek kan amper sê na 6 maande. Ander mense gaan dit vinniger sien. Ek is ouer, so ek moet aanvaar dit gaan langer vat. Maar regtig, my plakker het my, ek sal nooit sonder hom wees nie. En soos Babsie sê, ek dra my plakker en al die mense sien en dan vra hulle vir my, wat is dit? En dis regtig lekker om dan vir hulle te sê dat hierdie klein plakkertjie die wondere in my lewe gedoen het. Ek is slaap beter, my naels het gegroei, my hare, so hy het alles geaktiveer wat ek in my liggaam wou gehad het. En verder, wat is LifeWay? Dis 'n bekostigbare stamsel heraktiverings tegnologie in hierdie klein plakkertjie. Mense, hy aktiveer jou koperpeptied wat weer jou eie stamselle aktiveer. En wat vir my so lekker is, al die mense dink jy word eers oud van 50 af, maar van 30 af dan begin jou ouderdom afneem. En jy begin oud te word en die goed verander. Jy kan sien jou hare word grys. En nou het jy iets in jou hand. Dis regtig bekostigbaar, man. As jy dink aan stamselinspuitings wat baie baie duurder is. Ja, wie wat self by LifeWay is, se seun wat autisties is. Ons het almal al na die video gekyk wat ongelooflik is. En toe ek hulle my gevra het om deel te word van LifeWay, was my eerste vraag, hoe lank is LifeWay al aan die gang? En dit was so terug vir my terug gemoedsrus om te weet. Hy het al in 2004 ontstaan. Hy's beskikbaar in 87 lande. Hierdie patent reg van enige produk, omdat ek lank in vitamiene is, jy kry nie sommer 'n patent reg nie. So dit was vir my om te sê daar's 180 patente. Dan moet hy kan doen A, B of C of wat hy voor staan. En as ek dink in COVID, ons wat self boere is, ons besigheid het so afgeneem. Wat het in hierdie maatskappy gebeur? In COVID het hy regop gegroei, want al hoe meer mense wil 'n natuurlike produk hê om te gebruik. 2023, $420 miljoen. Mense, hierdie is nie 'n klein maatskappy nie. En die vooruitskatting vir 2025 is 1 miljard. So dis vir my
baie gemoedsrus as ek vir iemand sê raak deel van hierdie maatskappy, want dit is wat ons het. Hy het 'n gewaarborgde produk. Ek dink so baie mense sê almal het gesigsprodukte. Hierdie een is beter as daai een. Maar weet jy nou, niemand het 'n plakker nie. Ons is die enigste mense wat so wonderlike produk het. Louis gaan nou vir ons 'n kort videoetjie speel van wat in hierdie plakker is. Kom ons kyk gerus daarna. Light, an ancient form of energy that goes back to the dawn of time. For us, it all begins with the sun, the source of light and life for our entire solar system. Even Einstein concluded that everything we're made of contains light. All life originates with the sun through photosynthesis. Plants and vegetation collect the light, and all living creatures emit light. Humans actually emit infrared light, which can be seen with night vision devices. We've known for centuries that light has many effects on the body. LifeWaves phototherapy patches use light to stimulate the body's natural healing systems, providing specific health benefits. Here's how the technology works. First, a patch is applied to specific points on the body. Where the patch covers the skin, infrared light emitted from the body is reflected back into the tissue. This stimulates the skin, which in turn stimulates specific regions of the brain. The brain then taps into the body's own natural flow of energy and the ability to heal itself. Let's take a look at why this is important on a cellular level. For example, a number of our patch products help counteract free radicals, oxygen molecules that damage cell proteins and contribute to visible signs of aging. When the body is stimulated through phototherapy to release its own antioxidants, these free radicals are neutralized naturally. Ja, dankie Louis. Ja, mense, daar het julle gehoor, wat is lig? Hier is ons uitvinder, ons hoof uitvoerende beampte David Schmidt. En as ek so na David kyk, hy's 'n aantreklike man vir sy ouderdom. Hy het intrent in 2008 het sy aandag op die X39 toegepas gespits om te begin en te kyk wat gaan die X39 doen. En as jy daar kyk, hy het 10 jaar terug $4.5 miljoen gekos om hom vir ons te bring. En wat vir my ongelooflik is, dat ek wat baar is, enige mense in die wêreld het nou die reg om te kan hierdie X39 gebruik. En dit is so wonderlik om hom te bemark, omdat ons eintlik nie kompetisie is nie. En ons kan net eintlik David Schmidt se hande vat en hom verder vorentoe uitgaan, dat ons hom kan net vir meer en meer mense bekendstel. Ek het vandag toe ons in die kar is, toe ry ek, toe hoor ek van hoe tegnologie die besighede wêreldwyd beïnvloed het. En ek dink wat David Schmidt gedoen het om ons op 'n tegnologiese internasionale besigheid te sit, is 'n ongelooflike deurbraak wat hy gekry het. Hier kan jy sien, wat doen die X39? Hy verhoog jou koperpeptied van jou stamsel, hy aktiveer jou stamselle. Hy bevorder energie. Daar's 'n verhoging van antioksidante. Vir myself persoonlik in die 8 maande wat ek hom gebruik, het my inflammasie dramaties afgeneem. Mense wat pyn gehad het, ek het Andries van Swellendam wat soveel reumatoïde pyn gehad het. Hy's nou 3 maande op die X39. Hy kan nou 5 kg stap. Ons het soveel getuienisse van mense wat nou net verbeter is. As ek self na my hare kyk, het ek regtig waar ek altyd een keer in 6 weke kon sny, moet ek nou amper elke 4 weke sny. So dit is 'n ongelooflike verbetering. Goed, dit is die kenmerke wat hierdie X39 het wat ons kan gebruik. Dankie. Dan wat vir my wonderlik is, want die stamselle in jou liggaam sê vir jou hoe gesond is jy of hoe nie. Daardie New England Journal van Medisyne het verklaar dat jou gesondheid direk gekorreleer kan word met hoeveel volwasse stamselle in jou bloedstroom is. En
Net nou sal jy sien as Louis vir ons die ander een gaan wys van inflammasie in jou brein. Ek het nooit besef dat jou brein is so wonderlike kan ek sê dat hy moet 6 weke vat om 'n gewoonte aan te leer of af te leer, net soos 'n baba. In 1995 het ons geleer as jy jou brein water begin drink. Na 6 weke het jou brein die versadigingspunt gekry dat jou liggaam nou al jou water opneem. En dit is nou dieselfde met die stamselle. Hy kan nie jou brein in balans bring in 'n sommer in 'n dag of 2 nie. Jy het ten minste 6 na 18 weke nodig om jou brein dat hy dit kan regmaak, dat jy al jou organe te herstel en te genees. So, dit vir my wonderlik om te kan sê ek na 8 maande was my brein helderheid weer soos wat ek 20 jaar terug gewees het. So dis my wonderlik om dit te kan sien en hier sien julle die New England Journal van Medisyne het dit ook op gesondheid vir ons gekorreleer en aangewys dat jou stamselle in jou bloedstroom baie belangrik is. Nou waarom is die X39 aktivering plakker so belangrik? Want hoe minder stamselle jy het, hoe vinniger verouder jy en hoe stadiger word jy gesond. Weet julle mense, 'n tiener het 'n biljoen stamselle in sy liggaam. My kinders wat nou almal hier in die 30 is, kan dit nou sien. Hulle het al klaar 'n 60% verlaging. My kind wat asma het, is nou 4 maande op. Hy het omtrent dit heeltemal is gesond. Hy het nie meer slijm nie. Teen die ouderdom van 50 het jy al 'n 75% verlaging. Daar waar ek is in die ouderdom van 60 is dit 'n 90% verlaging. So iemand het gister vir my gevra, gaan ek ooit die plakker los? Nee. Ek sal hom elke dag gebruik en ek sal hom oor 2 dae gebruik dat hy my meer bekostigbaar is, maar dit wat ek op 68 kan doen en wat die plakker my gehelp het, sal ek hom nooit los nie. Dankie, Louis. Goed. Nou, hoe werk hy? Dis die hoogtepunt van 'n anti-veroudering. Mense, wat is hierdie koperpeptied? Dis 'n natuurlike kompleks wat al sedert 1990 vir verskeie vel- en haarprodukte gebruik is. Hy het 'n kombinasie van koper en 3 aminosure. En dit word in jou liggaam aangetref in jou speeksel, jou urine, jou bloedplasma, al daai sporofiele is daar. So die X39 is die eerste en enigste gepatenteerde fotografiese plakker wat jou dormante stamselle aktiveer. Mense, dis 'n ongelooflike uitvinding wat David Schmidt vir ons regtig reg gekry het en vir ons in ons hande gee om uit te gaan om mense te gaan help, om mense hoop te gee oor hulle gesondheid. So kom ons doen dit, ons vat sy hand en ons gaan. Hier kan julle sien die voordele van die koperpeptied. Want almal van ons word ouer. En soos jy ouer word, neem dit dramaties af. Maar met die behulp van die X39 beskerm hy jou selle. Daar's pynverligting. Hy verhoog jou kollageen, anti-inflammatories, ondersteun kankergenesing. Hy verskaf meer energie. Ek kan net met myself gesels vir mense wat met baie inflammasie sit, dat saam met die gebruik jou X39 en jou Ion het 'n ongelooflike resultaat met inflammasie. En baie mense het al vir my gevra stres. Is stres inflammasie? Dit is beslote, want dit is in jou brein en jy het 'n wanbalans in jou brein. So ek dink die koperpeptied is 'n ongelooflike produk om te gebruik vir veroudering en soos David Schmidt sê, dit is eintlik net dat jy jonger word en wat 'n voordeel het ons nie daarbye nie. Dankie. Wat is die X-plit in jou huis gemaak van nanokristalle? Dit is bestaan uit aminosure, sout en suiker. Wat doen dit? Dit aktiveer jou koperpeptied wat dan weer jou eie stamselle aktiveer. En mense, die lekkerste is om vir mense te sê dat hierdie X39 is nie indrinkbaar in die liggaam nie. Dit kan nie deur jou vel opgeneem word nie. Dit bestaan uit nanokristalle. Daarby kan jy sien hy het 'n 3M mediese graad gomplakker ook. So,
aktiveer jou stemselle hoe? Vinnige pynverligting, inflammasie, mense wat met reumatoïde artritis is 'n ongelooflike produk. Ondersteun wondgenesing, baie energie en vitaliteit. Vir my kan ek sê na 8 maande is my geestelike klaarheid in my brein vir my helder soos wat ek in my 40, 50 was. Ons weet van sportprestasies, van die Olimpiese spele wat gebeur het, hy vinnige herstel na oefeninge en dan verbeter jou velvoorkoms. En wat het ons sien nou, 'n ongelooflike Alvida wat nou van hierdie week af ook in Suid-Afrika is om te gebruik. Ek dink ons gee nou vir Louis die kans om bietjie verder te vir ons vertel hoe dra jy hierdie ekstra 10 aan. Dankie Louis. Dankie JC. Ja, so hoe dra jy plakke? Wel, in Amerika is hulle baie streng op presies 12 ure aan, 12 ure af. Met ander woorde, van die tyd dat jy byvoorbeeld klaar wakker geword het en gestort het miskien in die oggend, jy wil hom plak op jou liggaam sonder die rome en goed is natuurlik, want dit kan van daar af kan hy dalk miskien skuif of afval. Maar as jy hom op jou lyf, op jou vel plak, enige plek op jou vel, sê hulle kan op jou liggaam kan jy hom plak, die X49, maar jou senuweestelsel punte sit presies wat die prent daar wys, voor by jou naaltjie onder en agter by jou nek. So wat ons doen is, ons sal wakker word, ons sal in die oggend stort en dan sal ons hom opsit kom ek sê 7 die oggend en jy kan hom oplos tot en met die aand 9:10 uur af toe as jy wil. So dit kan jy doen of ander mense wat hulle doen is natuurlik soos Jessie verduidelik het, kom ek sê na 3 maande wat jy hierdie plakkers gebruik het en jy het nou klaar die optimale resultate gekry. Kan jy dalk hom sit op 'n amper soos 'n kan ek sê soos 'n 'n plastiek plakker sit. Jy kan hom sit op 'n plastiek en jy kan 'n koppie oor hom sit. En jy kan hom basies nog steeds vars hou om hom te gebruik môre weer. Ander mense sit dit op hulle diere julle. Jy kan hom verder op jou dier sit aan die innekant binnekant van sy maag byvoorbeeld en dan help hy daar ook. So dit is belangrik dat jy water natuurlik drink en hoekom is omdat dit die verskillende frekwensies skuif na die hele liggaam toe. Versprei dit oor jou liggaam toe want onthou as jy die plakker opsit en jy het byvoorbeeld nou maagseer. Is dit te sê jou maagseer gaan nou eers regkom nie? As jy te sê as jy byvoorbeeld kankerselle het, dit gaan nou daarna kyk. Maar dit kan dalk die plek om dit eers genees en jy weet dit nie en dis hoekom ons sê drink water, laat dit versprei na die plek toe waar dit die meeste van belang sal wees. Die X49 langtermynresultate. Nou 80 gevalstudies was reeds gedoen op starx49.com. Gaan kyk gerus daarna. En daar sal julle sien nog verskillende gevalle wat studies gedoen is. Nie net wat ons vir julle sê nie, wat reg oor die wêreld versprei is. Die eerste paar dae word 4000 van jou gene begin herstel. 4000 julle. En jy kan dit onmiddellik begin agterkom. Binne 6 weke begin jou brein gebalanseerd raak. Verminderde simptome van angs en depressie. Nou baie mense van ons weet van baie mense in die situasie wat ons het in die wêreld. Mense is gestres, soos wat Jessie gesê het, gaan deur depressie en party mense het verskillende vorms van depressie wat jy kry, soos bipolêr ensovoorts. En dit is 'n begin hierdie. En natuurlik wanneer dit in jou brein in, soos hy gesê het, die melatonin levels in jou brein en dit basies help met dit. So binne 3 maande kan jy kollageen ook vermeerder. Nou al die mense, veral vrouens is mal oor natuurlik mans op jou plooie verminder en haar groei. Ek weet nie of jy iets gaan sien by my nie, maar beslis het ek dit gesien in baie ander mense ook. So verhoog jy strukturele integriteit van beide jou skelet en spierstelsel. Met ander woorde, kom ek sê in Engels jou joints en dit. Dis baie seer jou knie. Mense wat kla oor sulke goed is. As jy dit lank genoeg opsit, sal jy die verskil onmiddellik voel sonder die operasie. Ons is nie dokters om vir julle te sê dit gaan nie nodig wees nie, maar ek kan nie verseker wat ons al gesien het in die laaste jaar en 'n half wat ons die mense volg in LifeWave, het ons beslis gesien die verskil en die verbetering in hulle spierstelsel. Binne 6 maande, nou dis vir my die amper die lekkerste hierdie. Julle, as jy kyk na die omkeer van hartouderdom, nou jou X39 byvoorbeeld, ek weet nie of jy kan sien hierbo nie. Basies wat hy doen is, hy doen nie heeltemal omkeer van die veroudering van hart. Wat beteken,
As jy iemand in jou familie het wat soos wat ons familielyn is, sukkel hulle geweldig met hartomleiding, sukkel hulle geweldig met spierspasma en al sulke goed wat jy basies kry in jou liggaam. En die X49 voet is baie goed vir dit, maar ons sê altyd begin met jou X39, want na 6 maande het ons 8 jaar vermindering al gesien in die ouderdom van hartomleiding, omkeer. So dit is nie net die anti-veroudering nie, maar is ook ouderdom omkeer. Dis wat so spesiaal maak. So jou eerste 90 dae, soos David Smith sê, gebruik die produk, die X39, veral vir die eerste 90 dae. Hoekom sal jy dit vir 90 dae doen? Wel, wil jy nie graag die optimale resultate voel nie? Baie van ons kla, ons het die en die al, of ons sukkel met die probleem na al vir jare, die pyne. Wel, hoe lank kom die pyne al? Dit kom al vir jare. So weet jy wat? Sit dit vir die toets van 90 dae. Kyk gerus. En van daar af, praat met die persoon wat jy hiernatoe genooi het. Praat met die leiers. Praat met die mense op die groepe. Gaan na ons Telegram groepe toe. Kyk daarso. Wat die mense sê van, sou jy daai en daai geval het, wat is die beste om te gebruik? Die thisisitinfo.com, daai link daar, kan jy gerus na gaan kyk. En jy sal sien dat jy kan op die onderkant se skakel, kan jy basies ingaan en gaan kyk. Daar's verskillende tale, selfs Zulu, selfs Xhosa, selfs Afrikaans. Enig iets wat jy wil, alles wat jy nodig het om te weet van LifeWave en die X49. David Smith gesê, die X39 is my greatest achievement, having a product that works this quickly and provides this many benefits seems like a miracle or too good to be true. But it is simply applying the magic of stem cells to the human body. LifeWave is die nommer 1 netwerkmaatskappy in die momentum, julle, die nommer 1. So kom ons nooi ons mense, want hier is, soos Jesse gesê, LifeWave is nie net hierso van gister af. En dit is hoekom ek natuurlik ook hier is. Dis hoekom Jesse is. Dis hoekom die leiers hier is, soos Chris en Sandy. Is want hulle wil nie met iets begin wat nog nie homself bewys het nie. LifeWave het homself bewys. Die produk soos X39 het hom net gevat na 'n ander, in Engels mens sal sê level, wat ons nog nooit gedog het sal ooit kan gebeur nie. 'n Dametjie van 'n dame van 77, 'n vrou van 77 jaar oud, het 'n deelname gedoen in om basies die plakker agterop haar nek te sit om te kyk hoe die inflammasie in haar brein sal verander het. En topografiese kaart wys na die eerste sessie sal jy sien inflammasie op haar brein, dis rooi. Dis rooi beteken maar gevaar. Dit is baie baie duidelik daarso. Die gebrek van breinkrag is definitief daar gewees. Na die tweede sessie, na 3 weke, kyk die verskil al klaar julle. Die inflammasie is amper heeltemal weg. Haar breinkrag het definitief verbeter. En na die 6de week, die 3de sessie, algemene ommekeer. Dis presies waarvoor ons nou gepraat het. En dan, soos jy verouder, word jou stamselle in jou organe ook dormant. Insluit in jou brein, jou hart, so, want alles in jou liggaam is van stemsel basies afkomstig. Jou vel natuurlik ook. Kyk net daarna die inflammasie vermindering na 30 minute. Hier is 'n bewys wat gedoen is julle. En as jy kyk aan die regterkant die vrou se hand daarso. Kyk net daai punte daarso na 30 dae hoe dit heeltemal aan die onderkant omtrent weg is. Aan die linkerkant die man se rug van agteraf en dan van voor wys hy presies inflammasie voor en na die tyd na 30 minute. Weer eens op diere. Nou, so Jesse ook sal sê, diere kan nie lieg vir ons nie, julle. Kyk bietjie mooi daar na daai dier aan die linkerkant, daai perd. Julle, dis verskriklik wat daai perd deur moes gaan en wat hy nog steeds deur gaan. Maar die verbetering na 4 maande, as jy kyk na die longe aan die regterkant, hoe verbeter dit daar al klaar. Net van die plakkers wat opgesit is, die X39. Nou kyk die dametjie se gesig daarsom. Na die eerste dag, nou tot die 355ste dag. Heeltemal 'n ander beeld van hoe haar ringe om haar oë, haar mond, haar neus en natuurlik die dame aan die regterkant, die vrou aan die regterkant. Sy lyk sommer na soos 'n ander persoon.
Die jong man aan die onderkant, na 5 dae, ek weet hy was in 'n ongeluk gewees met 'n ek dink is 'n skateboard en hy was op pad na hy moes gegaan het vir 'n onderhoud en sy maat gesê kom ek help jou. En kyk daarna 5 dae het hy gelyk. En die man aan die regterkant onder julle. Ons weet nie of dit 'n karongeluk was, wat was nie, maar hy het 4 verskillende plakkers op sy gesig. En na 7 weke kyk hoe lyk hy, heeltemal 'n ander persoon. Nog meer bewyse. Daar's kyk aan die vrou aan die linkerkant bo, die haar voet. Nou Chris hulle ken haar persoonlik en as jy kyk na hoe haar voet verbeter het daarso, dit lyk amper soos 'n kangerien vir my. Maar dit is meer die are wat basies uitgestaan het. En dan die vrou aan die linkerkant onder, sy was by die Bedford View aanbieding gewees. Sy het fisies haar skoen uitgetrek en gewys vir almal die verskil. Nou baie van die mense, ek met my ma het dieselfde gegaan waar jy jou voete gaar water in dit op. En as jy kyk, daar's aan die linkerkant. Wat net die X49 gedoen het. En dan die regterkant bo jou die hare. Kyk die verskil daar. Nou julle ons almal gaan deur dit. Ek sien nou nie almal op hierdie Zoom nie, op die aanbieding nie, maar ek kan jou verseker meeste van die mense in ons gesin op ouderdom van 55 het hulle meeste van hulle hare al verloor bo. Kyk nou net daar. Ons het dit gesien met Jessie. Ag sorry, nie Jessie nie, met Sandy. Sandy, het toe ek haar gesien het na 'n jaar julle, regtig waar, ek het haar nie gesien vir hele jare. En toe ek haar sien na 'n jaar op die X39 kon ek nie glo nie. Regtig, ek kon nie glo die verskil op haar en hoe haar vel is en hoe sy lyk net heeltemal jonger vir 'n dame, vir 'n vrou van 72. Ek kon dit nie glo nie. So, waar kom die plakkers vandaan? Wanneer het dit ontstaan en wanneer begin? Wel, alles het begin rondom 2004 soos ons vroeër gehoor het en Michael Phelps byvoorbeeld van die Olympics wat begin het. Julle, hierdie was waar die plakkers die eerste keer getoets was en ons gaan nou hoor van David Schmidt as hy nou praat van presies waar het alles vandaan gekom het en hoekom hy daar begin het. Maar soos Michael Phelps, weet julle dat Michael Phelps is die mees suksesvolste Olimpiaan wat die meeste medaljes ingetel het tot vandag toe. En kyk die plakkers op hom. Kyk is Serena Williams. Ons weet almal hoe bekend sy is. Die Energy Enhancer was een van die hoofproduk gewees van die begin af 2004. Die X49 het eers gekom in 2019 en wat hy gedoen het vir LifeWave is ongelooflik. So, kom ons luister gou 'n bietjie wat sê David. When I started LifeWave and was doing an evaluation of how to market this, I was thinking about radio and TV. I approached GNC, who wanted to market the product, looked at infomercials and talked to companies about doing that. We did some testing. And I had an experience where a fellow that was a business friend introduced me to somebody. We had a business lunch, and then he ran into somebody in a movie theater who was interested in investing in LifeWave. I met with that guy, and then he introduced me to a medical doctor who introduced me to another medical doctor who was friends with Coach Richard Quick at Stanford University. So in about a 3-week period of time, I went from sitting at a lunch in Buford to being out at Stanford University putting patches on Olympic swimmers with Richard Quick, a 6-time US Olympic coach. And when I really thought about that, I said, you know, this would never have happened with the product sitting on the shelf at GNC. Would never happen. This is all networking. I need to go back and reevaluate this. And so in July of 2004, I flew out to California. I was invited there by Coach Quick to see the Olympic trials. And when I landed, he said, well, we have an issue. The Olympic Committee thinks that there's drugs in these patches, and they want you to explain what the technology is. So I met with this fellow, Dr. Scott Rodio, explained what the patches were. They took them down to UCLA microanalytical lab, validated, you know, there were only natural materials in the patches, and we were vindicated. But over 1,000 people contacted me wanting to buy the product and be a distributor for this new technology. And I was like, okay, the alarm bells went off. Clearly, what God is telling me, this is supposed to be a network marketing company. And 3 months later, on November 10th of 2004, we started sales. We did $500,000 in business
our very first month, and 17 million in sales for 2005. So it was a very, very clear sign this was where our home was supposed to be. Jessie, ek sal 'n bietjie vir jou weer oorgee. Ja, ek gaan bietjie lê, daar's lekker getuienisse. Ek weet nie wie van julle het nog nie Telegram op julle fone nie, maar weet julle mense, daar is meer as, ek dink ons het nou daar gesê 800, die een is tussen 6 en 800 getuienisse. As jy nie Telegram op jou foon het nie, jy kan vir kanker, vir pyn, vir enige iets bloed. Daar is iemand wat iets bedoel, wat enige siekte of mediese toestand al gehad het. En al hierdie suksesverhale is gebaseer op persoonlike ervarings wat die mense beleef het. Al wat 'n mens moet onthou, Louis, soos jy ook gesê het, water, water, water. Mense, as jy nie die water saam met die ekstra 10 drink nie, dan gaan jou liggaam stadige die toksies en die goed uit jou liggaam kry. So onthou net, ons liggame is almal nie dieselfde nie, is uniek. Ons reageer nie, maar regtig, doen nie moeite as jy dit nie het nie. Kontak die persoon, kry Telegram op jou groep en in jou bed kan jy dan lekker daar in die aande lê en lees en ander mense se getuienisse wat lankal die produk gebruik het lank voor ons. En ek kan regtig sê, as ek na almal se getuienis luister, bly David Schmidsen, ag Olie, Javi en Olga Osolis wat se kind die outisme het, een van my gunstelinge. En daar is soveel baie autistiese kinders in Suid-Afrika aan wie ons kan gaan en kan gaan hoop gee vir die toekoms. So wat is die pryse? Weet julle mense, dis 'n kleinhandelprys en 'n groothandelprys. Vir my gaan dit regtig. Ek het nog nooit in hierdie 8 maande wat ek saam met Life5 kom iemand op die groot 'n kleinhandelprys verkoop nie. Dit gaan vir my om hom eerder in te kry en vir hom te sê jy kan die produk die X39 $99.95 kry. Nou vir mense, ek sien Susan en haar vriendin in Amerika wat vanaand op die Zoom is, vir hulle is $100 baie min. Vir ons in Suid-Afrika is $100 bietjie meer as vir julle. Maar jy het 'n maand se voorraad en jy moet ongelukkig jou landbelasting en afleweringkostes moet jy betaal. Maar hoe meer mense ons kan blootstel en op jou skakel kan inskakel en in jou besigheid opkom, is dit net beter om hom teen 'n goedkoper prys te kry. Maar daar's niks fout mee, jy kan hom verkoop teen iemand teen $149.95 en die ander pakkette is $79.95, maar dit is elkeen se eie keuse. So daar's 4 inskrywingspakkette. Daar's 'n brons wat jy mee kan begin. Hy's $124.95 en jy kry net een koevertjie en jy moet onthou daarso betaal jy ongelukkig $25 aansluitingsfooi. Waar jy vir my is die silwer pakket die heel gewildste omrede dit is vir 3 maande. En soos David Schmidt sê, jy het 'n protokol van 90 dae. Wat baie lekker is, as jy op die silwer pakket is en jy wil opgaan en jy wil opgradeer na die goue pakket toe, betaal jy nie $500 nie, jy betaal die verskil en dis $200 koeverte. En jy het die voordeel, jy kan meng en pas. So, daar's platinum, dieselfde een, as jy meer as een en veral in besighede, kan jy hom dan kry vir $999.95, 12 koeverte of meng en pas. En dan die laaste een is die diamant. Maar mense, ek wil net vir julle vra, kom ons begin net en gee vir mense in, maak nie saak waar in die wêreld hoop om hulle gesondheid te verbeter. Dankie Louis. Goed, hoe groei die maatskappy? Mense, soos ons in die begin gesê het, dis 'n 20-jarige maatskappy. Hy het van $28 miljoen tot $280 miljoen gegroei. Laas jaar was sy omset $420 miljoen. Hy is oop in 87 lande. Hy is wêreldwyd met 180 patente. Hy doen wat hy sê.
So om 'n deel te wees van hierdie maatskappy is net 'n ongelooflike vreugde vir almal en is so lekker om mense reg oor die wêreld nou weer saam te sien, soos mense van Amerika, van Kazakhstan, almal van Engeland, Australië is deel van ons Lifeway maatskappy. Dankie Louis, nou maar vir jou. Ja, so wat Davis het weer gesê. You have an incredible opportunity before you today, the opportunity to bring the healing power of light to everyone around you. Is dit nie fantasties om te weet jy die healing power om mense te kan help dele? As jy iemand se kan ek sê se lewe bietjie kan verleng saam met sy familie, net deur vir hulle die regte goed te gee sonder dat hulle nodig het om daar uit te mis mee, of natuurlik goeders te kry wat hulle in die winkel op die apteke sou kry by die dokters. Ons sal nie sê dis verkeerd nie, maar onthou net, hierdie is natuurlike produkte. Produkte wat homself al items wat homself al bewys het nou al. Ietsie wat jy nie in jou liggaam invat nie. Fisies niks gaan in jou liggaam nie. Dis die infrarooi die energie wat basies in jou liggaam deur opgewek word en wat dan daai stamselle weer aan die lewe kry. En dis wat jy natuurlik het, want jy wil teruggaan na jy was jy 30 of 20 wat ook al was. Die regte plek op die regte tyd en die regte produk, dis verseker. Daar is plek vir almal julle. Julle kan inkom om net op te skakel as 'n groot handelaarskliënt en dan kry jy die produk teen 'n goedkoop prys. Of jy kan besigheid bou. Praat met ons, ons sal definitief kyk om saam met jou te bou as jy sal belangstel. Hoekom sal ons hierdie wil doen? Dis vir jou familietyd. Dis vir vryheid. Sekuriteit, daai goed al klaar, sê vir my, in die lewe van vandag, het er soveel van dit wat ons nie genoeg van het nie. En dit is net gejagerij, en dit is, jy het nie genoeg tyd vir jouself of jou familie nie. En natuurlik het jy nie vrytyd. En in die reis, gaan miskien reg oor die wêreld. Jessie, ek hoor sy vriendinne reg oor die wêreld, soos Amerika, wat nou op hierdie aanbieding is. So natuurlik sal sy wil gaan reis en bietjie gaan praat oor wat sy al bereik het in my voor. En natuurlik beter gesondheid. Wie wil nie dit hê vir homself, vir sy familie of miskien vir sy ouers nie en minder skuld. Nou julle, daar's 4 maniere om inkomste te verdien hierso met LifeWave. En ek wil graag julle met hierdie volgende 5 tot 10 minute mooi aandagtig luister wat ek sê, dat ons dit mooi kan verduidelik. Daar's verskillende fasette in die kleinhandelswinste. Is 1, produk inleidingsbonus, binêre kommissie of soos die Engelsman sal sê die binary commission en die ooreenkom stemmende bonusse. Nou die kleinhandelswinste is amper soos wat Jessie nou vertel ek het die groothandelprys vir $99, die kleinhandelsprys kom ek sê vir $149.95 en jy natuurlik maak dan 'n wins van $50. Daar's mense in die wêreld wat dit doen. Ons die warmheid van ons sisteme bou hierso of groepe bou hierso is om met mekaar se hande te vat en te sê kom ons help mekaar, ek wil dit vir jou ook natuurlik kostigbaar maak en ek weet as jy genoeg mense het sal ons saam die winste maak wat ons hoef. So ons hoef nie nodig om dan mekaar te verkoop nie, maar daar is mense wat dit wel wil doen. Dan die produk inleiding bonusse. Nou elke keer as jy iemand sou inbring, maak jy seker waar jy is in LifeWave, nie al is jy op die bronspakket. Kry jy as jy iemand inbring daai verskillende dollar wat jy kry as jy hom vir eers keer opteken. Nou kom ek sê nou jy's byvoorbeeld ingekom op silwer, maar jy besluit nou weet jy wat ek gaan nou diamant. Nou het jy genoeg geldjies bymekaar gesit, jy wil diamant hê want daar's redes daarvoor dat ek nou sal verduidelik. Maar omdat jy dit gedoen het vir die eerste 90 dae wat jy daar is. Elke ene wat jy sou inbring op 'n diamant kry 'n ekstra ekstra $300, jy kry $500 daarvoor vir die eerste 90 dae. Met ander woorde, as jy 3 mense op diamant inbring, wat natuurlik vir 30 dae glad nie hulle produkte weet toe herhaal nie, autoship betaal nie, hulle is aktief, kry jy $500 van daai persone af. So as jy 3 inbring, betaal jy jou diamant pakket. As jy platine mense inbring, dan kry jy $300 vir die eerste 90 dae. So dis hoekom mense gaan na daai pakkette toe, maar jy kan waar ook al jy inpas, bring die mense in, laat hulle dan van daar af opgradeer. Maar jy kan sien, as jy byvoorbeeld op brons inkom en jy het nie kapitaal nie, maar jy bring 2-3 mense in op silwer of goud. Baie vinnig, julle, het jy genoeg kapitaal om jouself te sit op goud ook.
Wat jy natuurlik wil hê wanneer jy bestuurder is in LifeWay, wat ons sal verduidelik later. So, die vergoedingsplan. Om te begin is so maklik om net 4 mense te ken. Julle net 4. Dan is jy 'n bestuurder. Want jy gaan daai 4 mense behou en jy gaan saam met hulle wil werk. Jy het mense aan die linkerkant van jou kan ek sê die binary of die binêre lyn en dan jy mense aan die regterkant. Jy kan tot $25,000 per week verdien. Julle dit is R2 miljoen, Jessie, R2 miljoen wat jy kan verdien. En daar's mense in ons lyn wat ons is reg hier die wêreld wat beslis dit al verdien binne 'n jaar. Nou die netwerkboom, jy bou net 2 spanne. Ons is gewoond aan die gelyke vlakke wat hulle maar doen. Soos kom ek sê soos eiendomsagente. En sê niks sleg van hulle nie, maar kom ek sê nou kettingwinkels. As ek 'n kettingwinkel van kom ek sê die naam, ek sê maar net Spar. En ek het 5 van hulle wat ek onder my het. Moet ek seker maak, natuurlik gaan 'n mens baie geld maak, maar jy moet seker maak al 5 van hulle is suksesvol, hulle maak genoeg kapitaal vir hulself en dat jy dan jouself kan opbou. En dit is nie baie maklik nie, dis baie werk dit. Dus ek kan net myself sê dat jy gaan 24/7 daarsoom moet werk om dit te bly doen. Aan die regterkant wat David Smith vir ons gedoen het, ons werk met 'n binary income, 'n binêre inkomste. En wat lekker is, jy het net 2 lyne. Een persoon aan jou linkerkant nodig, een persoon aan jou regterkant nodig. En hulle moet net aktief wees soos jy met ten minste 'n 55 BV business volume pakket. En oor een van die byprodukte soos die Aeon of die IceWave kan jy kry en dan is jy aktief vir die 31 dae. Nou as jy dit kan regkry, het jy iemand aan die linkerkant, regterkant, dan sal jy van wat ook al in daai besigheidslyn hardloop by hulle en onder jou, sal jy dan van daai gelde verdien elke liewe maand. Ek sal verduidelik nou hoe. So die bypassende bonusse is die volgende een. Dis eintlik 'n baie groot inkomste hierdie. Maar jy sal dit later meer verstaan as jy langer in die besigheid is. Maar basies wat op neerkom is, wanneer jy self aktief is op 'n bestuurdersposisie, met ander woorde, jy het nou jouself op koue pakket. Jy het nou iemand aan jou linkerkant en regterkant as 'n silwer en weer nog iemand aan linkerkant regterkant as silwer, 2 aan elke kant. Het jy dan gekry wat natuurlik die $55 pakket kan koop elke maand. Dan is jy aktief en hulle is aktief en dan is jy bestuurder en om dit in te bereik sodra daai persoon aan jou eerste persoon wat jy in jou lyn wat jy gebring het. Anderswoorde die eerste persone wat jy ingebring het. So al die persone wat jy direk ingebring het, hulle is jou eerste vlak. Kan jy van hulle 25% verdien elke liewe maand wat ook al hulle bou in hulle besigheid. So kom ek sê ek sit nou vir Jessie in my besigheid. En Jessie gaan nou regtig word wild en sy bring in Leon en sy bring Magda en 'n paar mense in. Dan is dit daai mense op haar eerste lyn op my tweede lyn en van hulle af kry 20%. En dan so gaan dit aan. Weereens bring Jessie se mense, Leon hulle bring weer iemand in en dis op haar tweede lyn op my derde lyn, weereens ek kry 20% van hulle. So LifeWay maak geen beloftes of geen waarborge vir inkomste wat verdien kan word nie hulle. Die sukses of mislukking van enige LifeWay lid, soos met enige ander besigheid, hang af van jou eie vaardighede en moeite wat jy insit. Nou daai woord moeite is definitief die secret sal ek sê. Jy moet nie na ander lede se inkomste kyk en dan glo dat dit presies is wat ek sal kan verdien. Jou eie inkomste gaan jy verdien van wat jy insit en wat jy bereid is om te help met die ander. Nou die vergoedingsplan. Daar's 101 basiese beginsels julle wat stap vir stap vir jou verduidelik. Daar is 'n plan van 42 bladsye wat deur Chris opgestel is vir ons, Chris Hatting. Hy het baie moeite gedoen om dit te doen in Afrikaans en in Engels. Jy kan gerus vra vir die persoon wat jy genooi het of gaan kyk op ons groep, ons sal dit vir julle deel. En daar kan julle gaan kyk van 'n beginner tot kundiges, tot en met die advanced sal hulle sê in Engels om te weet waaroor alles gaan. Nou luister 'n klein bietjie na hierdie volgende 3 slides wat ons het. Die siklus bonusse, hoe werk dit? Jy moet die korrekte siklusverhouding in plek hê. Kom ek verduidelik mooi. Jy het 'n sterk en 'n swak been. Die sterk been sal afkomstig wees van die been waar jy ingeteken is. Met ander woorde, kom ek vat 'n voorbeeld. Chris Hatting was nou natuurlik in. Hy het vir Sandy Feasting gebring
wat ook ons directeur, senior directeur is. Sy bring dan vir Jesse in, wat die directeur by ons is, en dis nou die sterk been, wat die krachtbeen genoem word. Daai been natuurlijk gaan die hele tyd groei en sterker word, en besigheid volume, BV, gaan daar so gebeur elke nuwe dag en maand of week. Maar jou linkerbeen of die ander been, kan die linker of rechterbeen wees. Die been wat jy fysisk dan jou bonusbeen gaan wees, die winsbeen. Daai been moet jy self natuurlijk bou. En wat daar gebeur is, jy sal bijvoorbeeld die mensies insit wat jy in jouself inbring ook. Natuurlijk het jy in die ander been ook twee mensies ingebring, want jy wil nou bestuurder op nou bou, maar jy kan aanhou daar so bou as jy wil. Maar jou winsbeen, ons noem die swakker been, is dan die ander been. En wat daar gebeur is, op die krachtbeen, soos jy kan sien, verskillende pakkette word gekoop daar by mense onder jou. En soos die bene groei, sal hy automatisch versterk en hy sal later aan gaan tot groot volumes, toe jy sal sien op die volgende klip. Maar op die swakbeen, kyk net hoe groei hy daar uit, nog steeds op die sterkbeen, hoe groei hy binnen toe. Soos jy kan sien, daar is een baie groot volume wat daar gebeur is. Nie net wat jy ingebring het, nie is die mensies onder jou wat daar so volume gebouw. Dit is dan vir die weke 1630 gebusiness. Maar nou op jou winsbeen, jou swakker been, die been waar jy op gelde gaan maak, daar bring jy jou mensies in. Nou kom ek sê, ek het nou vir Jesse in, en Jesse het nou vir Leon, ek het nou basis nou twee mensies onder hulle ook. En die mensies se volume al te saam julle, gaan na 330 of meer, dan automatisch, soos jy kan sien, dit moet een minimum van 330 wees op die swak, het moet altyd by 660 wees op sterkbeen. En geloof my, dit gaan baie meer verby daai gaan. So jy moet net op die swakbeen bly, seker maak dat dit gebeur. Dan gaan jy een $50 siklus kry. Dit kan gebeur 10 keer een week, dit kan gebeur 1 keer een week, dit kan gebeur 1 keer een maand in die begin. Maar dit is een extra inkomste wat jy kry, een siklus bonus. Ons sal nou net daarover praat en dan kan die vraag daarover gevra word. Weer eens, die krachtbeen, die winsbeen wat ons verduidelik het. Nou kyk die verskil nou. Daai $50 wat jy gekry het is 'n voltooide siklus bonus. Maar kyk wat oorgebly het. Die wat oorgebly het, gaan net volgende week weer aan. Solank jy aktief bly, moet net nie aktief wees nie. Een keer 'n maand ten minste 'n klein pakket koop van die kleiner die goedkope produkte, die byprodukte. Moet jy dit op 'n minimum vat van $55 en dan sal jy die volume oordra. So kan jy sien op die regterkant, het jy al klaar op volgende week begin met 231. Wat moet jy doen om by 330 te kom julle? Wel, kry twee mensies wat net ietsie vir hulle self order. Twee mensies. En al wat hulle vat is twee byprodukte van $55 en jy is daar. Dan sal die $50 automaties gaan lê op jou profiel, jou back office, jou profiel, en dan kan jy gaan kyk, die gelde lê daar reg vir jou, om te skuif na jou e-wallet, wat dan nie jou e-wallet van FNB nie, maar die ene wat gestig is van die maatskappy van Amerika, wat hier soms Suid-Afrika basis automatisch vir jou dit in rande oorsit in jou bank. So die volume, die volgende siklus gaan dit die volgende week vir jou gegee word. Jy sal waarskynlik 'n krachtbeen, die wat van gegroei as die ander kant. Dit is baie logies. En dit is by ons het geval ook, ek bedoel as Jesse vir jou haal profiel moet oopmaak en kyk, sal jy skrik en sien hoe sterk hart op die sterk been daarso. En die ons noem dan in Engels die business volume, is al oor die 10.000 dae, maar aan die een kant moet jy seker maak dat jy ten minste 330 hê. Sodra jy 330 inskop, trek dit af van die regterkant se sterker been daar. So die balans bly dan oor. Maar kyk hoeveel keer kan dit nou gebeur, julle. Dit kan gebeur aanhoudend die hele tyd, totdat jy een ekstra inkomste miskien kry van $300-$400, net van hierdie siklusbonusse. Dis nie vir die mense wat jy aansluit nie, dis nie ander bonusse nie, hierdie is net wanneer jy die siklusbonusse kry, wanneer jy natuurlik 330 besigheidsvolume opgebouw teenoor die so, sterker been wat al klaar 660 moet hê en meer.
So Richard Branson sê, as jy nie verstaan of weet van die geleentheid nie, maar jy stel regtig belang, leer dan later en weet dan hoe om dit te doen later. Ja, daar is al ons aanbiedings wat gehou word, maandag Engels, dinsdag soos vanaand Afrikaans, woensdag, vrydag Engels, en donderdag is die opleidings, saterdag ook van Amerika die opleiding. Ek wil net die share stop, Jessie. Ja. So, ek gaan gou vir die se klank afsit, as al enige iemand iets wil vra, is hulle baie welkom, ek wil net gou hulle oopmaak. As daar iemand is wat iets wil vra julle, asseblief sit julle hand op en kan ons vir julle antwoord gerus. Weet nie, miskien sukkel hulle om dit te doen. Wilma, wil jy ietsie miskien vra? Kom ek kan mute gaan vir Wilma? Ja, kan jy my hoor? Ja, ek kan dan, Wilma. Ek wil weet, kom ek sê jy is 'n manager, né? En jy koop self 110 punte aan. Nou, aan die een kant, of jy het 2 silver en 2 silver aan die ander kant, maar nou, hulle betaal nie. Daar's net een aan die een kant wat betaal en aan die ander kant ook een. Gaan jy cycle? So, dis 'n baie goeie vraag daai. Solank daai ene aan die ander kant 330 het, dan gaan ek cycle. Met ander woorde, aan die een kant gaan daar 660 wees, die sterker been. Die linkerkant moet ek seker maak hulle en ek is aktief met ten minste 55 business volume vir die week of besigheidsvolume. En hy moet op 330 55 persoonlike volume. 330 business volume vir die week hê. As jy verstaan wat ek sê. Nee, ek verstaan nie lekker nie. Ek gaan dit nog 'n keer herhaal. Ek dink, okay, kom ek sê jy's 'n manager. Jy koop 110 punte aan, né? Maar die 2 silvers aan al twee kante, daar's net een aan jou linkerkant en een aan jou regterkant wat aankoop. Maar jy is 'n manager. Gaan jy cycle? Al is dit 660 en 330, verstaan jy? Ja, so as jy bestuurder is, moet jy 2 silvers aan albei kante hê wat al twee aktief is aan albei kante op 55 personal volume. Met ander woorde, al 4 van hulle, 2 by albei kante, moet hulle 55 volume koop. Met ander woorde, enige produk. Dan jy het 'n sterk been wat verby 660 business volume sal hardloop outomaties. Jy moet sorg dat jou linkerbeen, die swak been, ek sê my linker, die swak been moet bo 330 wees. So, as hulle sou koop en hulle het mense onder hulle natuurlik of daar's meer mense in die groep en in daai lyne, altesaam 330, dan sal jy cycle. So jy gaan nie cycle as daai 4 nie koop daai maand nie. Ja, op manager. Jy gaan ook nie dan as manager nog steeds jou posisie behou nie, want daai een van jou 4 mense is nie aktief nie. Dis ongelukkig die, ek noem dit in Engels die kriteria, jy moet 2 silwer aktief hê aan die linkerkant, 2 silwer regs aktief hê en jouself op goud aktief wees met ons. Okay, ek verstaan, so jou manager posisie is nou weg. Gaan jy nog steeds nie cycle nie, want nou sak jy af. Nee, jy sal altyd nog cycle as jy 'n binary commission earner is. Met ander woorde, al het jy net al jy omdat jy behou jou posisie altyd nog as 'n manager. Hy sal altyd daar bly as jy by jou naam. Okay. Jy is miskien nie aktief nou as die manager nie, maar jy is nog steeds aktief as 'n binary income earner. Met ander woorde, as jy onder my genoeg gekoop het op my swak been, bo 330, jy en die span onder my sal ek nog steeds cycle, ja, elke keer. Ok, so dit gaan oor die cycle. Ok, dankie. Dis al wat ek wou weet. Ok. Enig iemand anders wat iets wil vra, ons is nou al oor die tyd, maar ek wil net kyk of daar iets is wat kan julle net vir julle hand opsit, of dan kan ek vir julle unmute. Ok. Jessie, kom ons sluit maar af, né? Nee, dit lyk vir my ons is klaar. Die mense op die stadium, ek dink jy gaan baie meer vra hier, baie meer leer Saterdag.
en baie meer hoor wat Chris hulle die spesialiste sê en dan kan ons hoor wat hulle te sê het, ja. Dankie Louie, ek wil net hoor daar Susan, wil jy iets sê? Moet Louie jou unmute. Ja, Louie, hulle sê jy moet unmute. Maar het lijkt lekker dat ze koppen zoeken. En dan vraag Daya. Hallo Louis, hallo Jessie. Dit hello, is Rose. Rose, mijn vriendin. En ons is nou juist bezig om haar man ook in te teken. Ons het nie baie vraag nie. Dit is net baie lekker om het alles so in Afrikaans te hoor. Lekker julle. Dank je. Jessie, hulle sit moest daar bo in Amerika, ne, Susanna? Ja. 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 Kom maar, kom eens erbij. Kijk, wie is hier bij mij, Susan? Wie is bij jou? Mikkie? Oké. Oh, dit is zo lekker om jou te zien. Oh, fantastisch. Dank je, Jelle. En dan weer eens, Louis, laat ons van allemaal vragen wat nog voor zaterdag voor die conferentie wil komen. Susan, jullie met al die mensen vragen. Ons sal vir hulle kaartjies ook betaal. Ons wil net nog meer mense uitnooi om te kom. Ons sal seker vir self. Okay. Julle moet lekker slaap. Dankie, ja. Ek weet die sal kan 340 vat, Jessie, en ek dink hy is nou op so 220, 430. Ja. 300. Ek weet nie. Okay. Goed julle, lekker slaap. Bye. Dankie julle. Tata. Okay. Oh, good day.